Hartlike goeiemiddag. Ek groet jou in die naam van Jesus Christus, ons Here, die Ere Koning, die een wat is, wat was, vir altyd sal wees. Hy is die aanvoerder van die leer van die Here. Hy is ons advokaat, hy is die Alfa die Omega. Hy is die arm van die Here, hy is die beeld van die onsigbare God. Hy is die bedienaar van die heiligdom, hy is die begin en die einde. Daar is soveel name vir Jesus Christus en baie interessante studie wat ons kan doen rondom onze Here. En mag ons ter inleiding vanavond vir vandagse boodskap hier op Hart tot Hart, Psalm 47 wil ek graag met jou deel. Alle volke klap met die hande, juig tot eer van God met de stem van gejubel, want die Here, die Allerhoogste, is gedig. Een groot koning oor die hele aarde. Hij bring volke onder ons nasies en nasies onder ons voete. Hy kies ons erfdeel voor ons uit, die trots van Jacob wat hij lief het. God vaar op met gejuig, die Here met basijn geklank. Psalm sing tot eer van God. Psalm sing. Psalm sing tot eer van ons koning. Psalm sing. Want God is koning van die hele aarde. Psalm sing met de onderwijsing. God regeer oor die nasies, God sit op sy heilige troon. Die edeles van die volke het vergader, een volk van die God van Abraham, want aan God behoort die skulde van die aarde, hoog verhewe is hy. As 'n rede hoekom ek begin het met hierdie psalm, want ons gaan juist nou gesels rondom, hier op Hart tot Hart, rondom die onderwerp van die funksies, of die rolle wat Jesus Christus, die Seun van God vervul. En een van hulle is natuurlijk dat hy is ons koning, ons Ere Koning. Psalm sing tot eer van God, psalm sing tot eer van ons koning, want God is koning van die hele aarde. O, prys die Here. Ek het so paar gebedsversoeke voordat ek daar begin. My naam Dawie Smuts, as jy my nog nie ken nie, en ek staan in vir prof Pieter van Wyk, en tot tyd en wyl hy sal terugwees een van die dae, terug van sy vakantie af, uitgerus en sterk, en waar hy dan gereed en vol energie sal wees, om dan die nuwe jaar in te gaan en die nuwe jaar aan te pak, vir die bediening wat die Here onse God vir hom gegee het. En ons gebedsversoeke vir vanaand wil ek graag net met die deel en vir almal wat altyd saam bid, baie dankie vir die voorreg om saam met julle te kan wees op Hart tot Hart en hierdie wonderlike klomp mense wat mekaar so ondersteun en mekaar bystaan, mekaar hande vat en vir mekaar bid en intree. En omdat ek vanaand so twee van my eie versoeke wat ek graag dalk op Hart tot Hart wil net neerlê en vra dat al die bidders op Hart tot Hart saam met ons sal bid, ek wil vra dat julle sal intree vir Cas, Cas Smuts, natuurlijk my eie vader, my aardse pa, wat vir sukkel met inflammasie in sy eie liggaam, en baie borspyne waarmee hy sukkel as gevolg van baie slijm wat op sy bors is, en ja, ek vra dat julle vir hom ook sal intree, en om neerlê by die voete van die Here, en die Here se genade met hom sal wees. En dan een van my kleinseun Damien Schultz, daar onder in Mossel Bay se wêreld. Hy het gister vermoed op 'n stadium dat Damien het breinvlies ontsteken, maar daardie toets het teruggekom, hy is skoon, en hy is nou gediagnoseer met baie erge infeksie in sy liggaampie, en hy het hom op 'n kursus antibiotika gesit, maar ons vertrou die Here onse God om te verlos, en om ook vry te maak. Dan bid ons ook vanavond vir Philip. Philip, die 16e December is hy vir COVID positief getoets, en hy is ook baie erg infeksie op hierdie stadium, hy sukkel om asem te haal, so ver ek kan onthou is hy op 'n ventilator ook, om hom te help asemhaal. As gevolg van dit natuurlijk moet sy hart baie hard werk, en sy hart baie hard werk om natuurlijk nou die longe en alles, as gevolg van die sukkel van die asemhaling, en hy is kritiek, soos het ek verneem volgens die boodskap, en dan het hy nog sekundêre infeksie ook opgetel, koors, en natuurlijk bloeddruk, waarmee hy sukkel, kom ons tree ook dan vanavond op Hart tot Hart in, vir Philip. En dan het ons vir Nikki Jones, sy is COVID positief, ons gaan ook vir haar bid vanavond saam, Hart tot Hart, en dan as julle kan onthou het ek gisterand gepraat oor Maak en sy vroukie, die handyman wat in December geen kontrakte, geen inkomste verdien het nie,
Maak het huis van daar van die Cloverdene area en maak het my nanne ook een boodskap gestuur en hulle is werkelijk in een baie groot strijd. Daar is een baie groot kans dat hulle hulle huis kan verloor en daar die type van dinge en so aan so. As daar iemand is wat dalk kan help, iemand is wat dalk kan uitreik, daar in die Cloverdene area sal ons dit baie hoog op prijs stel. En ons gaan dan hulle ook bid en vra dat die Here se omstandighede, hulle se omstandighede, ons weer die Here sien dit, maar dat hulle ook daaruit sal help en vir hulle deurbraak sal gee. En dan selfs die mense wat hulle dan nou wil druk om uit hulle eiendom uit te kom en daardie type van dinge, dat die Here ook met hulle harte sal deel, net so totdat Mark maak en sy vroukie dan natuurlijk op hulle voete kan kom. Ja, ons allemaal gaan deur moeilike tye bety daar en daarom is het nodig dat die lichaam van Christus vir mekaar se laste sal dra, mekaar se laste sal intree en net daar te wees vir mekaar by te staan en vir die Here is niks onmoontlik nie en hy kan hulle allemaal help en kom ons bid dan saam hart tot hart, kom ons vat hande, kom in een eenheid en eendragtig roep ons door die Here, onse God. In Jesus Christus naam. Vader, aan U die lof en die eer, want U is God. U is die Skepper God, U is ons God. U is ons maker, ons formeerder. U is die een Here tot wie ons roep. U is die groot God, die gedigte God. Daar is geen ander soos U nie. En dankie dat U ons God is. Dankie dat ons aan die waarheid mag hoor, dit mag ken, dit mag lees, dit mag leer deur U Gees en dat die Gees van waarheid ons lei, ons voed met insig en wysheid wat van bo kom. Vader, U sê in die woord dat die wat insig en wysheid kort kom kan vra en U sal gee sonder verwyd. En daarvoor loof ons ons God. Prys U vir U woord wat ons die lamp vir ons voete is. Ons loof U vir U Gees, vir Jesus Christus wat die leidsman en voleinder van ons geloof is. So wil ons vanaand kom intree, Here, vir Kas. My God, U weet, U ken. U ken, Here, sy liggaam, U ken sy hart, Here. U ken sy begeerte, my God, dat die pyn wat hy elke dag moet verduur, die kopsere, die inflammasie, die pyn in die bors, Here my God, ek smeek vandag in Jesus Christus naam, Vader, dat U die hand van genesing op hom sal lê, dat U genade vir hom sal Here wees, en dat U aangesig oor hom sal wees, o my God, en dat daar die inflammasie sy liggaam sal verlaat, en ons prys en ons loof U daarvoor. So bid ons vir Damien, Here, Damien Schultz, my God, hierdie seentjie is 6 jaar oud, Here, op pad graad 1 toe. My God, hy het niks gedoen om het te verdien nie. Here, waarom sal die vyand so lafhartig wees om so klein liggaampie aan te val? My God, ons bid vandag dat het stop, ons keer dit, ons snyd dit af in Jesus Christus naam. En daar waar hy is, o Here, dat U hom sal aanraak. Here, dat U met hom sal wees en U nabyheid vir hom tasbaar sal wees, dat U daar die liggaam sal genees, prys U heilige naam, dat hy nie breinvliesontsteking het nie, ons loof U daarvoor, Here, nadat ons gisteraand gebid het, is die toetse skoon, is negatief, en ons loof U daarvoor, maar mag U hierdie infeksie, Here, vir ons, my God, aanraak. Here, waar U is, is lewe, waar U is, is oorwinning, waar U is, my God, is krag. En ons prys U in die naam van Jesus Christus. So bid ons vanaand vir Philip, Here wat COVID opgedoen het. My God, hy is kritiek. Sy longe ook vol infeksie die liggaam, sukkel om asem te haal. Here, die hart moet harder werk, hulle is bang vir 'n hartaanval. My God, U weet. Here, U ken die mens beter as enige een, want U is die Skepper, die Maker, die Formeerder. U is die een wat ons ongevormde klomp aan mekaar geweef het in ons moeder skoot. U is die een, Here, wat weet hoe ons liggaam moet funksioneer, want U is die Maker van hierdie liggaam. Mag die Here my God se geneesende krag oor Philip ook wees, Here. Mag U hom aanraak. Mag hy weet, my God, dat hy weet dat U teenwoordig was, dat U daar langs sy bed gewas waar hy in die hospitaal is, my God, en dat die Here U sy longe sal herstel en dat U hom sal genees van hierdie COVID-pandemie. Ons bid dit, ons vra dit
in Jesus Christus naam. Wees ook met Nikki Johns, sy wat COVID positief is, mag onze God haar kracht gee, haar leiding gee, en dat U haar sal dra en haar sal versterk in hierdie tyd, Here, en dat U haar sal deerdra. Here, dat ons weet, dat ons weet, dat ons weet, ons God het gesê, ek is met julle tot aan die einde van daag. Here, dat ons niet bang is of vrees nie, want U het ons nie een gees, Here, van vrees gegee nie, maar U gees, die gees van Christus, wat in ons woon, wat in ons leven, en daarom kan ons, Here, ons dinge en ons probleme elke dag in ons strijd naar U toe bring. U leer ons uit U woordheid, dat Here ons alles naar U toe moet bring, en ons leven met U moet deel, en U sal ons paaie gelijk maak. Ons prijs U daarvoor, ons bid vir Maak, vir sy vrou Here, dat U waarlik my God sal toetree. O Here, dat U daardie man en vrou sal help uit hulle penarie uit die omstandighede waar U hulle bevind het, waar nie U nie, maar hulle bevind het, Here, bevind is. My God, dat U hulle sal dra en krag gee, dat U vir hulle sal deurbraak gee, dat U vir hulle sal uitkomst gee, vra ons U vandag in die naam van Jesus Christus, onze Here. U genade is vir ons genoeg, Here, en waar U is, weet ons, daar is oorwinning. En ons loof en ons prijs U daarvoor. Ons bid vir elkeen op hart tot hart. Ons bid dat vanaand se woord krachtig tot ons sal spreek, dat die woorde van onze Here tot ons harttafel sal wees, en dat die gees van God die naspreker sal wees van hierdie woord. Here, dat ons Jesus sal verheerlik, dat ons U Seun sal oplig soos het ons moet en ons sal verhoog, en Vader, dat U deur die Seun verheerlik word. Lei ons nou, salf ons nou, in Jesus Christus naam. Amen en Amen. Ja, dit is waarlik 'n voorreg om so te kan tot die Here bid en vra vir genesing, want ons weet, dit is die wil van God, dat ons gezond moet wees, en ons kan ons God net elke dag prijs, om loof, om eer, ons skuld om ons ganse leven, ons is om verskuldig alles wat ons het, ons hoef niks terug te hou nie, jy gaan nie seer kry nie, jy het niks om te verloor, om jou hele leven vir Jesus Christus oor te gee nie, onvoorwaardelike oorgawe, alles moet aan hom gegee word. Hy het niks terughou nie. Golgotha was die bewys van Godse liefde vir ons. Hy het absoluut niks terughou nie. Hy het homself geoffer. Hy het sy liggaam geoffer. Hy het sy bloed geoffer. Hy het sy lewe alles op hierdie aarde geoffer. En net so dat ons vandag gered kan wees, vereen kan wees, versoen kan wees met ons God en Vader. En dat ons vandag kan wandel in heiligmaking. En dat die lewe van Christus in en met ons is. Hy het gesê, ek sal julle nie as wees agterlaat nie, ek kom gauw weer. En hy stuur vir ons die gees, die trooster, die gees van waarheid. En daarom kan ons staan op die woord van God en in hierdie waarheid. Nou, dit is belangrijk dat ons het gesê dat ons hierdie week gaan bykie toewaai aan Jesus Christus, nie dat ons het bykie wil doen nie, maar ons moet het elke dag doen vir die rest van die jaar, maar hierdie week specifiek wil ons dit aan Jesus Christus, ons wil hart tot hart opdra aan Jesus Christus, ons wil hom prijs, ons wil hom loof, ons wil hom eer, ons wil soos die psalmdichter in Psalm 47 sê, want God is koning van die hele aarde, en dat ons psalm sing tot eer van God, psalm sing tot eer van ons koning. Nou is noodsaaklik dat ons die Here Jesus sal leer ken, dat ons hom sal ken met alles wat ons het en met alle mag en alle verstand en alle insig en wysheid, sodat ons kan weet wie ons God is, sodat ons geloof nie sal wankel wanneer ons juis aangeval en seer kry en versoek word deur die versoeker nie. Een van die rolle van onze Here is word in Psalm 47 sê, want God is koning. Ons Here Jesus Christus is koning. Aan hom is gegee alle mag, alle gesag in die hemel en op die aarde. Ons moet hom sien as 'n koning. Ons moet hom sien as die koning van die ganse heelal. Ons moet hom ontvang as ons koning, as jou eie persoonlike koning. Wanneer jy jou eie persoonlike koning het,
dink dis moeilik in vandagse dae moderne tyd waar baie mense nie regtig verstaan wat wie en wat is 'n koning nie en wat is die rol van 'n koning nie, want die regerings en die nasies van vandag, behalwe natuurlik sover ek weet in Engeland, is daar nog konings en miskien in ander dele van die land, maar mense sukkel om die konsep van koning natuurlik ten diepte te verstaan wat het beteken. Eerstens is ons koning dan Jesus Christus. Hy is koning oor die ganse heelal. Hy is die een wat ons nooit sal teleerstel nie en nooit sal beskaamd laat nie. Hy is die een wat in beheer is oor regerings, oor nasies, oor alles en oor allemaal. Want hy is die skepper God oor die ganse heelal. Johannes 1 sê dat niks het ontstaan wat hy nie laat ontstaan het nie. Niks het gebeur wat hy nie laat gebeur het nie. Hy sê daar alle dinge deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. En ja, ons moet sy wette, sy beloftes moet in ons harttafels geskrywe staan. Ons moet dit aanneem vir onsself. Jeremia 31 vers 33 sê vir ons die volgende. Jeremia 31 vers 33. Hy sê, maar dit is die verbond wat ek na die dag met die huis van Israel sal sluit, spreek die Here. Ek gee my wet in hulle binneste en skryf dit op hulle hart en ek sal vir hulle God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. Ons koning, koning Jesus, se wette is op ons hart geskryf. Ons weet wat is reg en wat is verkeerd. Ons weet wat is heilig en wat is onheilig. Ons moet net gehoorsaam wees en ons moet ons Here sien en hom ontvang as ons koning. As die ewige koning, die een wat altyd koning sal wees, wat die troon van Dawid een van die dae gaan betree, en daar sal hy vir 1000 jaar en tot in ewigheid sal hy op die troon wees. Ons God is op die troon, hy sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, en weer eens sê ek aan hom is gegee alle magte. Hy is die een wat die scepter swaai. Hy is die een wat met sy scepter dinge kan, met sy scepter kan stikkend breek. En dadelik dink ek aan Psalm 2 wat byvoorbeeld sê, hy sê, u sal hulle verpletter met 'n ysterstaf. U sal hulle stikkend slaan soos 'n erdepot. Psalm 2 gaan oor die stryd en die oorwinning van die Messias. En hy vra die vraagie, hy sê, waarom woel die nasies en bedink die volke nietige dinge? Jy sien, hulle woel en hulle bedink nietige dinge, want ons het nie koning Jesus as ons koning nie. Hulle wil allerhande ander konings najag en allerhande ander konings aanbid en allerhande ander plesiere en wat ook al in hulle lewens wil hulle koning maak. Daar's net een koning, sy naam is Jesus, die Christus, die Here. Hulle sê so in Psalm 2, hy sê die konings van die aarde staan gereed en die vorste hou saamraad teen die Here en teen sy gesalfde en sê, laat ons hulle bande stikkend druk en hulle toue van ons afwerp. Die mens wil vandag vry wees. Die mens wil vandag vry wees om in sy sonde te floreer. Hy wil vry wees om te doen wanneer hy wil, soos hy wil, hoe hy wil en so lank as wat hy wil. Hy wil nie gebind wees nie. Die mens wil nie eers vandag stop by 'n stopstraat nie, want dit bind hom. Die mens wil nie vandag aan allerhande regulasies en reëls gehoor gee nie, dit bind hulle. Die mens rebelleer vandag teen alles. Hy rebelleer teen alles wat sy vryheid aantas. Hy rebelleer vandag selfs teen godsdiens. Hy rebelleer teen die woord van God, want hulle voel dat die woord van God bind hulle. Die woord van God maak dat hulle vas is, dat hulle nie kan doen wat hulle wil, wanneer hulle wil, soos hulle wil, hoe hulle wil en so lank hulle wil nie. En daarom sê hulle, laat ons hulle bande stikkend druk en hulle toue van ons afwerp. Hulle voel vasgevang, hulle voel gebind in die woord van God, soos wat die woord van die Here vir hulle sê, wat reg en wat verkeerd is, wat heilig en wat onheilig is. En dan gaan die psalmskrywer en hy sê verder, hy wat in die hemel woon lag, die Here spot met hulle. Want hoe meer jy dink jy is vry buite Christus, hoe meer gebind is jy, as die mens en almal dit maar net wil verstaan. Hy sê, dan sal hy hulle aanspreek in sy toren en in sy grimmigheid sal hy hulle verskrik. En hoor mooi, kom ons terug na die woordjie koning. Hy sê, ek tog het my koning gesalf oor Sion, my heilige berg. Ek wil vertel van die besluit. Die Here het aan my gesê, u is my seun, vandag het ek self u gegenereer. Eis van my
En ek wil nasies gee as die erfdeel in die eindes van die aarde as die besitting. U sal hulle verpletter met die eisterstaf. U sal hulle stik en slaan soos 'n erdepot. En dan praat hy verder en hy praat met die aardse konings en hy sê, wees dan nou verstandig o konings, kleinletter koning. Laat julle waarsku o regters van die aarde. Dien die Here met vrees en juig met bewing. Kus die seun dat hy nie toornig word en julle op die weg vergaan nie, want gou kan sy toren ontvlam. Welgelukzalig is allemaal wat bij hom skuil. Jesus Christus moet die christelike geestelike lewe wat in ons is, dit moet aan ons in ons gees geopenbaar word dat hy is ons koning. Dit moet ontvang word in ons gees en in ons oorloop en ons siel in dat hy is die koning. Hy is die ere koning. Hy is die oppergesag. Hy is die hoogste gesag. Hy is die opperbevelvoerder. Hy is die opperherder van alle siele. En terwijl ons dan praat van herder, opperherder, bring het ons bij nog een van ons, Here Jesus Christus, se rolle, as ons het so kan noem, wat onze Here voorstaan en wie hy is. En dit is die herder. Hy is die goeie herder. En as ons terug gaan, deurgaan hier na Johannes 10 toe, onthou ons het nou gepraat oor dat hy die koning is, nou gesels ons dat hy is die goeie herder. Johannes 10 leer ons die volgende en sê, Johannes 10:10:10, baie belangrik wat dan sê, die dief kom net om te steel en te slag en te verwoes, ek het gekom dat hulle lewe en oorvloed kan hê. O prys die Here Jesus Christus, en dan kom hy in vers 11 en hy sê, ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skape. Ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skape. Nou baie interessant in die Bybelse tyd, in die tyd van Israel, was om 'n herder te wees, 'n baie algemene posisie, of as ons kan sê, soos 'n karier, ek het nou nie die Afrikaans nie, 'n beroep, baie algemene beroep gewees. Ons kan dink byvoorbeeld aan manne soos Dawid, koning Dawid was 'n herder gewees, Moses, Abraham, allemaal van hulle was herders gewees, wat die skape opgepas het, en ons Here Jesus Christus is dan ook, noem homself die goeie herder. Maar hy het so 'n bietjie verder gegaan in hierdie vers en hy sê in Johannes 10 vers 7 sê hy die volgende, hulle sê, Jesus het toe weer vir hulle gesê, voorwaar, ek sê vir julle, ek is die deur van die skape. Nou as ons die geskiedenis verstaan van hoe die herders in daardie tyd na die skape omgesien het, dan sal ons 'n baie dieper verstaan hê van wat beteken ek is die goeie herder, ek is die herder. Nou in daardie dae het hulle in die aand het hulle 'n kring, hulle 'n takke rondom die skape gesit of wat ook al in 'n sirkel of hulle het hulle in 'n met wat ook al kon hulle hulle toemaak vir hulle te beskerm en bewaar kan wees of in 'n gebouwkie of hoe ook al en dan was daar gewoonlik 'n klein opening gewees. En daardie klein opening het nie 'n hek of 'n deur gehad nie. Die herder het hom self in daardie opening gaan sit en in daardie opening het hy self wag gehou. Niemand kon in of uitkom behalwe deur hierdie spesifieke herder nie. En daarom sê die Here Jesus Christus dat ek is die goeie herder. Hy is die een wat bereid was en bereid en sy lewe vir ons afgelê het. Hy is die deur van die skape. Hy is ons deur na die ewigheid. Hy is ons deur dat niemand deur hom kan kom om ons seer te maak, om ons te verniel, te slag, te steel en te verwoes, soos wat die vyand praat nie. Baie interessant as jy gaan kyk na die Hebreëse woord van herder, shepherd. Daar's 'n baie en gewoonlik as jy kyk na die Hebreëse woord, sal jy sien dat daar 'n baie sterk verband is of 'n sterk band as ons dit so kan noem tussen die herder en sy skape. En dit was so gewees in daardie tyd en so moet dit vandag ook wees tussen ons herder Jesus Christus wat die goeie herder is en ons as sy skape. Nou die Hebreëse woord vir herder is roeg en dit is baie naby aan nog 'n woord, Hebreëse woord wat hulle noem rehag. So daar is roeg herder en rehag wat beteken companion.
wat betekent companion. Wonderlijk om te denken dat ons Heere, hij stapt samen met ons. Ons herder loopt voor. Ons moet volgen. Ons herder bewaar ons. Hij beschermt ons. Hij is so lief voor ons dat hij zijn leven voor ons opgeofferd het. Dat hij zijn leven bereid was om voor ons neer te leggen. En wanneer mense een beetje beter verstaan heeft van die Heere Jesus Christus als ons herder, dan begint Psalm 23 ook voor mij een dieper en een beter betekenis hee. Die feit dat die Heere sê, dat die psalmskrywer skryf en hy sê, die Heere is my herder en hy is die een wat mij dan lei na groen weivelde. Ek dink vir interessantheid en om af te sluiten, kom ons lees Psalm 23, allemaal ken om sekerheid hulle kop uit, welbekende psalm, maar ja, kom ons lees om, die Heere is my herder, niks sal my ontbreek nie. Jesus Christus is ons herder, daarom zal niks ons ontbreek nie. Hy laat my neerle in groen weivelde, na waters waar rus is, lei hy my in. Hy verkoop my siel, hy lei my in die spore van gerechtigheid, om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in het dal van doodskade wee, ek sal geen onheil vrees nie, want u is met my, u stok en u staf, die vertroos my. U berei die tafel voor my aangezig teenoor my teestanders, u maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Net goedheid en gunst sal my volg al die dae van my leven, en ek sal in die huis van die Heere bly, in lengte van dae. Hart tot hart, bly in die huis van die Heere, in lengte van dae. Ons het een Ere Koning, ons het die Groot Koning oor die ganse heelal, wat ons God is, ons Koning is, sy naam is Jesus Christus, ons het die goeie Herder, sy naam is Jesus Christus. Wat een wonderlijke soete naam, die naam geboren in die hart van God die Vader, dis nie sommer net enige naam nie, dis een naam wat vry maak, verlos, niet maak, herstel en herskep. Jesus, die Christus, die Heere, en ons prijs en loof en eer om daarvoor. Vader, ons sê dankie vir die woord, ons prijs die Heere dat ons een groot koning het oor die ganse heelal en oor ons eie lewe. Mag u in ons gees en het vir ons openbaar wat het beteken dat Jesus ons koning is en dat hy ons goeie herder is, zodat ons nader en dieper in ons Heere kan leven en wandel en dat ons Heere gehoorzaam aan u kan wees en elke belofte van u Heere aanneem as ja en amen in Jesus Christus onze Heere. U is ons kracht, u is ons heiligmaking, u is ons hoop, u is ons toekomst, u is ons God. En Heere, na u toe neem ons ons toevlug. Seën hart tot hart, seën elke oor wat hierdie woord hoor, en mag u Gees die naspreker wees van hierdie woord. In Jesus naam, amen en amen.